Hallo julle, in vandaagse video gaan ons kyk na die afronding van decimale getalle. So, voor ons specifiek naar die somme kyk, wil ons net eers sê die methode wat jy gebruik vir afronding van heel getalle, gaan jy ook gebruik wanneer dit by decimale getalle kom. Dit is baie belangrik om te onthou hoe werk jou plekwaardes, vooral achter die komma en ook voor die komma. So kom ons kyk dadelijk na een som, ons sê rondaf of benader 26 tot die naaste 10 getal, of tot die naaste 10. So wanneer ons dan 26 vat, en ons skryf hom hier vir onself neer, en ons sê ons wil hom graag afrond tot die naaste 10, dan gaan ons onthou sy plekwaardes, 10 en 1 in hierdie geval, en dan gaan ons vir onself sê, is die 26 nader aan 30 of aan 20. Of, ons gaan die plekwaardes gebruik, en ons sê, omdat ons naar die naaste 10 toe wil afrond, gaan ek die plekwaarde net achter 10 gebruik, wat 1 is. En ons gaan die cijfer gebruik, en ons gaan die rympie wat jy geleer het gebruik, waar jy gesê het, as het 5 en meer is, of 5 en hoër is, dan slaan dit die volgende een oor, en as dit 4 en minder is, dan val dit wat jy het net weg, so dan word dit 'n 0. So in hierdie geval, kyk ons na die 6, en ons sê, 6 is meer as 5, so omdat het meer is as 5, gaan dit die 1 voor laat oorslaan, na sy volgende 1 toe, so in hierdie geval gaan dit word 30. So baie belangrik, wanneer ons afrond of benaderings doen, dan moet ons ook hierdie is gelijk aan teken gebruik, wat beteken ongeveer gelijk aan. So jy mag nie een gewone is gelijk aan gebruik wanneer jy bezig is met afronding. Reg, so kom ons kyk of ons die beginsel kan toepas, wanneer ons met een decimale getal werk en ons moet sekere plekke toe afrond. So wat ek hier gaan doen is, ek gaan vir myself altyd my plekwaardes bo die getal neerskryf. En hierdie sal dan net wees 10.000, ne? Reg, so wat ons dan doen is, ons wil afrond tot die naaste 1000. So die naaste 1000 sal wees hiervoor. So ek gebruik die plekwaarde achter 1000, wat 100 is, en in hierdie geval die 8. So die 8 gaan meer wees as 5, so daarom gaan hy oorslaan na die volgende 1 toe, so hierdie antwoord is 1000, en die plekwaarde wat ek gebruik het om af te rond, was die 800 gewees. Wanneer ons door die naaste 100 wil afrond, soos hierdie eniekie, dan gaan ons die plekwaarde voor hom gebruik, wat die 10 is, in hierdie geval die 5, so 5 en hoër slaan oor, beteken dat die 8 en 9 gaan verander, so dit word 900. En ons het die 5 tiende gebruik om die afronding te doen. As ek moet afrond tot die naaste 10, gaan ek die 1 gebruik om die afronding te doen. En die 1 se plekwaarde staan daar 'n 2, so 2 is minder as 5, so hy gaan wegval en net 'n 0 word, so die 1 word 850, en ons het die 2 1 se plek gebruik om die afronding te doen. Nou wanneer ons dan nou na die ene of heelgetal of teltgetal toe gaan werk, dan gaan ons begin achter die komma die plekwaardes gebruik om vir ons die afronding te doen. So as ons afrond tot die naaste 1 heelgetal of teltgetal, dan beteken dit ons rondaf na hierdie plekwaarde toe. So dan gebruik ons die plekwaarde net voor hom, wat dan die tiendes is. In hierdie geval is die tiendes 'n 8, so 8 is meer as 5, wat beteken hy laat die 2 oorslaan na sy volgende 1 toe. So dit word 853. En ons het die 8 tiendes gebruik, klein lettertjie T, om die afronding te doen. As ons moet afrond tot die naaste tiende, of jy gaan ook hoor van 1 decimale plek, of 1 decimaal, dan gebruik ons die 1 net achter die tiendes, wat honderdstes is, om hom af te rond. So vir die honderdstes staan daar 'n 4,
4 is minder as 5, so dit beteken dit val weg. So ons gaan dan skryf 852,8. Ons het die 4 honderdstes gebruik om dit uit te werk. Baie belangrik om nie 'n nul hier te sit nie, omdat jy net na 1 desimale plek toe moes afrond. So wanneer jy hier 'n nul by sit en jy moes net 1 desimaal hê, dan is jou antwoord verkeerd. Goed, so as ons na die naaste honderdste toe afrond, of 2 desimaal of 2 desimale plekke, dan kyk ons na die duisendstes om vir ons aan te dui wat moet gebeur met die honderdstes. So in hierdie geval is dit 'n 6, wat beteken is 5 en meer, so dit verander die 4 in 'n 5. So ons gaan hê 852,85. En ons het gekyk na die duisendstes om ons te help om dit af te rond. Dan wanneer ek na die naaste duisendste toe wil afrond, of 3 desimaal, of 3 desimale plekke, dan gaan ek na die 10.000stes moet gekyk om die duisendstes te kan afrond. So in hierdie geval is dit 3, en die 3 is kleiner as 5, wat beteken hy gaan wegval. So in hierdie geval gaan die getal wees 852,846. En ek het die 10.000stes gebruik, so die 3 klein lettertjie T en D. So baie belangrik, wanneer jy afronding van getalle doen, onthou die plek waartoe jy die getal wil na toe afrond, jy gebruik die plekwaarde net voor daardie getal, en onthou die rympie, as dit 5 en hoër is, dan slaan hy oor, as dit minder as 5 is, so 4 en minder, dan val dit weg. En onthou hom net altyd tot by die spesifieke plek wat jy moet afrond, sal skryf, vir alles dit 'n desimale getal is. Wanneer dit net 'n heel getal is, dan skryf ons hom soos wat ons hierdie eerste drie getalle gedoen het.